Ek sluit vandag hierdie gesprekke oor die beloftes van God af met hierdie pragtige belofte, verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ons het al reeds hierdie vers genoem, maar kom ons kyk vandag bietjie uit 'n ander hoek hierna. 2 Petrus 3 vers 13 sê ons leef in die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. Nou hierdie nuwe hemel, nuwe aarde, is 'n uitdaging om te verstaan. Beteken dit dat die hemel tot niets sal gaan? Die aarde tot niets sal gaan, verbrand of hoe ook al? Of moet ons dit dalk so 'n bietjie anders probeer verstaan? Dat hierdie woordjie nuwe dalk nie beteken 'n vervanging van die oue nie, maar meer dui op iets wat nuut gemaak word. Byvoorbeeld, dink net daaraan, ons praat van 'n nuwe maan. Terwyl ons weet dit is nie 'n herskepte of 'n nuut geskepte maan nie. Dit is dieselfde maan van gister. Hy's net vandag nuut. Veral as die volmaan verskyn, dan is dit veral 'n nuwe maan. Ons lees op verskillende plekke in 1 Samuel 20 van hierdie nuwe maan. En hierdie belofte van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde vind ons ook in Jesaja 65 vers 17. God is aan die woord. Hy sê: "Ek gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Aan die wat daar nou is, sal daar nie meer gedink word nie en hulle sal nie onthou word nie." Ook in Jesaja 66 vers 22: "Soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek gaan maak in my diens sal staan, sê die Here, so sal julle nageslag en julle roem in my diens staan." Terwyl ek dan nou vandag afsluit moet oor die beloftes van God, is dit ook baie interessant om dan by die laaste boek, in een van die laaste hoofstukke stil te staan in Openbaring 21 vers 1, waar Johannes uitroep en sê: "Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn. Die see het nie meer bestaan nie." Dis hoe hy dit gesien het. Hoe dit gaan wees, weet ons nie. Ons weet dis 'n belofte wat lank terug al gemaak is deur God self, die skepper van hemel en aarde. En hy kan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde tot stand laat kom. En ek glo dit gaan tot ons voordeel wees. Verwag jy dit saam met my? Ons praat volgende keer verder oor 'n nuwe tema. Loop mooi.